Ek groet julle weer vandag in daardie wonderlike heilige naam, die naam van Jesus Christus, ons Here. Baie baie dankie dat ek en jy weer eens kan saam kuier in hierdie groepie hart tot hart. Ek het geen versoeke ontvang vandag nie en voordat ek nou weer vergeet, ek is Prof Pieter van Wyk, my telefoonnommer is 0724091885. Ek het geen gebedsversoeke vandag ontvang nie en miskien sal dit later kom, maar dan het ek al reeds opgeneem so. Maar ons gaan in elk geval bid vandag en ons gaan die Here vertrou vir 'n deurbraak vir elkeen van julle. Dalk is daar iemand op die groepie vandag wat gebed nodig het en dan gaan ons vir daai persoon bid en ons gaan die Here vra om daai persoon om te ondersteun, wie dit ook al is en wat dit ook al mag wees. By God is alle dinge moontlik. Kom ek en jy 'n bid saam en dan 'n kort kragtige boodskap uit die hart van die Here wat ek glo dit is net aan my en aan jou. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir hierdie goddelike voorreg wat ons weer het om vandag as hart tot hart by mekaar te kan wees en die woord van die Here te kan hoor. Here, nie te luister nie, maar te kan hoor en te kan doen wat die woord van die Here vir ons sê. U o God is God. U is ons God. U is die God van Abraham, Isak en Jakob. U is ons God. U het U daartoe verbind om aan ons goed te doen en ons prys en ons loof U daarvoor vandag. En Vader, ek wil vra dat U sal goed doen aan hart tot hart, elkeen wat na ons luister, elkeen wat hierdie boodskap ontvang van ons hart tot hart mense. Here, dat U ook aan hulle goed sal doen en ons eer U daarvoor in Jesus naam. Word verheerlik deur die woordbediening vandag, Vader, en ek prys en ek dank U daarvoor. Here, ons bid vir elke behoefte, vir elke genesing, vir elke wonderwerk in elkeen se lewe en ons prys die Here, want U is 'n God van waarheid en ons eer U daarvoor. Vader, U woord is ewig die waarheid en ons dank U vir U genade oor ons almal. Word verheerlik, Vader, in elkeen se lewe, in elkeen se huis, in elkeen se huwelik, in elkeen se verhouding, in elkeen se besigheid, in elkeen se werk, word verheerlik. Oralste waar U kinders beweeg, is ons kinderlike gebed vandag in Jesus naam. En o ja Here, bind ons asseblief met die liefde van Golgotha, is ons kinderlike gebed en ons prysie in Jesus naam. Amen en amen. Ek wil nou vandag so 'n bietjie afwyk van die normaal af. Toe ek net kom sit het en gereed gemaak het en om met jou te praat vandag, toe val my oog op 'n woord in die woord van God en daardie woord is 'n vraag. Wat is waarheid? Wat is waarheid? En dit is iets wat nogal baie genoem word in hierdie laaste dae. Almal reken hulle die waarheid beet. Almal reken dat dit wat hulle preek en dit wat hulle sê is die waarheid. Ek hoor nou die dag van iemand wat al die pad van die noorde af kom na 'n stad hier ergens in Gauteng wat hy sê die Here het hom gestuur om aan hierdie dorp die waarheid te kom verkondig. Asof die waarheid nie daar is nie. Asof God nie daar is nie. Maar hy maak hom staat en hy sê die Here het my hiernatoe gestuur, ek moet die waarheid kom verkondig. En toe ons hoor wat hy eintlik verkondig, toe is dit teenstrydig met die woord van die Here. So baie mense kom en dan praat hulle oor ek bring jou die waarheid. Wat ek nou vir jou sê is waarheid. En so kom baie mense en hulle preek en hulle praat en hulle sê maar ons kerk het die waarheid. Ons geloof het die waarheid. Ek het die waarheid. Maar Pontius Pilatus vra vir Jesus Christus, wat is waarheid? En vandag wil die Here met ek en jou praat oor wat is waarheid? Wat is dit? Is alles wat mense sê waar? Is alles wat mense preek die waarheid? Maar wat is waarheid? Wat sou jy sê is waarheid? Want waarheid is baie belangrik. Ons kan tog nie in 'n leuen lewe en dink dat die Here ons gaan help in ons omstandighede nie. Wat is waarheid? Dis die vraag vandag. Wat is waarheid? Pontius Pilatus vra die Here daar in Johannes 18 en ek lees net 'n paar verse saam met jou vandag en ek wil net kort en kragtig wees, iets om jou te gee om te gaan oor nadink.
om te gaan oor nadink en sê Here, het ek waarheid beet in my lewe? Want die waarheid is die mees belangrikste ding in hierdie dag en tyd. Juist omdat Paulus ons gewaarsku het dat die mense gaan leuns verkondig, die mense gaan leringe van duiwels verkondig wat teenstrydig is met God se woord en God se leringe. Maar kom ons lees net daardie gedeelte in Johannes 18 en ek lees vanaf vers 36. Jesus antwoord: My koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. As my koninkryk van hierdie wêreld was, sou my dienaars geveg het dat ek nie aan die Jode oorgelewer word nie. Maar nou is my koninkryk nie van hier nie. Pilatus sê toe vir hom: "Is u dan tog 'n koning?" Jesus antwoord hom: "U sê dat ek 'n koning is. Hiervoor is ek gebore, hiervoor het ek in die wêreld gekom om vir die waarheid te getuig." Hier is my wonderlike stelling uit die mond van Jesus. En ek wil net vir jou sê, ek praat uit my hart uit met jou vandag. Al wat ek hier voor my het, is die Bybel. Is al, want die Here het hierdie woord nou op my hart kom lê. So ek het die Bybel hier oop voor my en ek praat met jou vandag soos die Gees van die Here, Here my lei. Die Bybel sê hier iets wonderliks. Hy sê nie, ek het gekom om van die waarheid te getuig nie, maar vir die waarheid. En ek dink in hierdie uur is dit baie belangrik dat ons as kinders van die Here vir die waarheid moet staan en getuig. Hier staan Jesus. Hy weet presies wat nou met hom gaan gebeur. En nou maak hy hierdie uitlating: ek is hier om vir die waarheid te getuig. Wat 'n getuienis het Jesus gehad? Hy het getuig van sy Vader en sy Vader het van hom getuig. Die getuienis wat hy gedra het was aangaande sy Vader en die getuienis wat die Vader gehad het was aangaande sy Seun. En nou kom Jesus en hy staan hier en hy sê elkeen wat uit die waarheid is, luister na my stem. Jesus sê, elkeen wat uit die waarheid is, luister na my stem. En ek wil hê ons moet vandag hoor, dat daar is een stem wat waarheid praat. Dis die stem van Jesus Christus die Here. Dis die stem van waarheid. Hy is die waarheid. Hy is die weg, die lewe en die waarheid. Die Bybel leer my in Johannes 1 en ek blaai gou so en ek gaan dit vir jou lees, want dit is nogal kragtige woorde. Die Bybel sê vir my in 1 Johannes in Johannes 1:14 en die woord het vlees geword en onder ons kom woon en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos die enige geborene van die Vader kom, vol genade en waarheid. Die Bybel gaan verder en sê vers 16 en uit sy volheid het ons almal ontvang, ja, genade op genade. Die wet is deur Moses gegee. Die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Jesus Christus het die waarheid gebring. Hy het die waarheid na hierdie wêreld toe gebring. Oh, halleluja. Man, ek is opgewonde oor dit. Weet jy wat sê die Bybel verder? Ek blaai gou-gou so deur my Bybel. Die Bybel sê in Johannes 14 vers 6 die volgende: Jesus antwoord hom: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Wie is die weg? Wie is die waarheid? Wie is die lewe? Jesus Christus is die weg, die waarheid en die lewe. Halleluja. Maar Pontius Pilatus vra vir hom: "Wat is waarheid?" Jesus het doodstil gebly. Hy sê ek het gekom om te getuig vir die waarheid. En ons leef in 'n tyd waar die waarheid absoluut belangrik is. Absoluut belangrik is. En ek dink net dat ons moet werklik waar naby aan die Here wandel en ons moet die waarheid in ons lewe kry. Die waarheid, die waarheid, die waarheid, die waarheid. Ek dink net ek en jy moet verstaan dat die waarheid maak ons vry. Die apostel Paulus skryf in 2 Korintiërs 13 vers 8, want ons kan niks doen teen die waarheid nie, maar wel vir die waarheid. Die waarheid uit die mond van Jesus Christus is die kragtigste, magtigste bevrydingsbediening van alle tye. Van alle tye. As jy as mens 'n bevrydingsbediening wil uitleef, sorg dat die waarheid van God in jou mond is.
Want net die waarheid maak vry. Nie rituele nie. Nie rituele en poeiertjies gooi en kersies brand en goedjies doen en dans en spring nie. Dis nie wat mense vry maak nie. Die waarheid maak vry. Die Bybel sê in Johannes 8 vers 32 en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vry maak. Die waarheid breek die ketangs van die hel. Die waarheid breek die jukke op ons nekke. Die waarheid bring ons in die lewe in, want die woorde van God is waarheid. Is waarheid. Die woorde uit die mond van Jesus is waarheid. Paulus sê in Romeine 9:1, ek spreek waarheid in Christus. Halleluja. Die waarheid sal ons vry maak. Die waarheid sal ons in oorwinning bring. Die waarheid. Halleluja. Daarom kom die Gees van God en hy lei ons in die waarheid. Die Gees van die Here is die Gees van waarheid. Nie die Gees van die leuen nie, maar die Gees van die waarheid. Dit is wat die woord van God my leer. Hy sê maar wanneer hy gekom het, Johannes 16:13, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Jesus Christus het gebid en hy het gesê, heilig hulle in u waarheid, u woord is die waarheid. Daar is geen kragtiger verlossings mechanisme as die woord van God nie. Weet jy, want die woord van God het my oornag vrygemaak. In 'n oomblikse tyd het die woord van waarheid my vrygemaak. Absoluut vry. Die waarheid het my 'n nuwe skepsel kom maak. Die waarheid het my kom red. Die waarheid het my kom verlos. Die waarheid het my genees. Halleluja, die waarheid. Pilatus vra, wat is die waarheid? Kom ek sê vandag vir jou, wat is die waarheid? God se woord is nommer 1 die waarheid. Nommer 2 is Jesus die waarheid. Hy is die waarheid. Daar is geen waarheid buiten Christus Jesus nie. Geen, maar geen waarheid nie. Daar kan nie 'n ander waarheid wees as die woord van God nie. Die Bybel leer my in Efesiërs 5 vers 9, want die vrug van die Gees bestaan in alle goedheid en geregtigheid en waarheid. Die leuen bind, die waarheid maak vry. Die waarheid maak ek en jou vry. Jesus sê in Johannes 8 vers 36, as die Seun julle dan vrygemaak het, sal julle waarlik vry wees. Halleluja. Halleluja, die woord maak my vry. Die woord is die waarheid. Die Bybel leer my, daarom sê Paulus dit sonder enige skaamte. Hy sê vir die mense, hy sê ek wil vir julle een ding vertel. Laat die woorde van Christus ryklik in julle woon. Hoekom? Want die woorde van Christus maak vry. Die woord van God maak vry. Die woord van God red. Die woord van God het reddingskrag, reinigingskrag, verlossingskrag. En ook is so bly vir die woord van die Here en die waarheid is sy woord. Is sy woord. Die Bybel sê vir my in Hebreërs 4:12, want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard. Die woord maak vry. As ek in hierdie Bybelboek lees, deur sy wonde het daar vir my genesing gekom, is dit vir my die waarheid. Niks kan my van my gedagte laat verander nie. Iemand kom eendag na my toe en hulle sê vir my hulle het 'n doktersbrief. Die doktersbrief sê dit en dit en dit. Ek sê man, ek het baie hoë agting vir die medisy en ek het baie respek vir daardie dokter wat daar die brief geskryf het, maar ek het 'n ander brief.
Ek het 'n brief wat groter waarheid is. Daardie brief van die dokter is 'n prognose. Daardie brief van die dokter is dit wat hy dink, maar ek het iets wat die waarheid is. Ek het 'n ander brief, 'n brief van die hemel wat sê, maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor Jesaja 53:5. Ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede aanbring, was op hom en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Dis die waarheid. Dis die waarheid. Die waarheid is God se woord. Die waarheid is lewendig. Ek aanvaar hierdie woord as lewendig. Kom ek sê vir jou wat sê die Bybel? Hierdie waarheid is so kragtig dat dit in staat is om my siel te red. Die Bybel sê in Jakobus 1:21, daarom doen afstand van alle vuiligheid en oorvloed van boosheid en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord wat in staat is om julle siele te red. Die woord het krag om my siel te red. Die woord het krag om my vry te maak. Hoe maak die woord my vry? Hoe maak die woord my vry? Sal jy my vra? Glo die woord. Glo die woord. Weet jy wat? Ek het dit al vir julle gesê, ek gaan dit weer vandag vir julle ouppies sê. Ek stry nie met die Bybel nie. Ek probeer nie slimmer as die Bybel wees nie. En ek het seker 'n paar papiere teen my muur wat my seker die reg gee om 'n bietjie meer te weet as 'n normale persoon wat net in die kerkbanke sit. Ek het so 'n bietjie geleer in my lewe, nou nie baie nie, maar so 'n bietjie. Net so klein bietjie het ek maar probeer leer deur my lewe en die woord van God bestudeer. Maar ek wil nou vandag vir jou sê, ek stry nooit met die woord van die Here nie. Ek laat toe dat die woord, die waarheid met my praat en wat die woord sê, glo ek, ek aanvaar dit. En weet jy wat? Dit werk in my. Die waarheid werk in my. Die waarheid maak my vry. Die waarheid gee vir my lewe. Die waarheid gee vir my krag. Die waarheid gee vir my oorwinning. As die duiwel na my toe kom, doen ek wat Jesus gedoen het. Weet jy wat het Jesus gedoen? Hy sê daar is geskrywe. Daar is geskrywe. Die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitgaan, want dis die waarheid. Halleluja. Dis die waarheid. Dis die waarheid. Die waarheid maak my vry. En ek wil vandag vir jou sê, as iemand vir jou sê, hy het gekom om die waarheid aan die dorp te verkondig, en hy verkondig nie Jesus Christus nie, is hy 'n leenaar, want Jesus Christus is die waarheid. Hy is die waarheid. En alles wat uit die mond van Jesus kom, is die waarheid. Halleluja, halleluja, heilig hulle in die waarheid, u woord is die waarheid, daarom is ek so lief vir die Heilige Gees neem my en lei my in die waarheid, en God se woord is die waarheid. En wie was my wonderlike kind van God, dat die Heilige Gees nooit iets sal doen wat buite Christus is nie, nooit nie, alles wat die Heilige Gees doen, doen hy binne die grense wat Christus is. Hy sal nooit iets buitekants Christus doen nie. Hy sê, hy gaan kom en julle in die waarheid lei. In die waarheid. Die waarheid. Wie is die waarheid? Hy het 'n naam. Sy naam is Jesus, die Christus. Halleluja. Die waarheid. Die waarheid. Die waarheid. Daarom kan die duiwel nie vrykom nie. Eendag kom 'n kind hier na my kerk toe en hy sê vir my, maar kan ons nie maar ook bid vir die duiwel dat die Here hom red nie? Ek sê, ekskuus. Sê, waarvan praat jy nou? Hy sê, nie ons moet bid. Ek sê, my vriend, jy is so mislei as wat kan kom. Satan kan geen waarheid in hom hê nie. Hy is 'n leenaar en die vader van die leuns. Halleluja. Die Bybel sê, hy staan nie in die waarheid nie. Hy kan nie in die waarheid staan nie, omdat aan hom geen waarheid is nie. En wanneer hy leuntaal praat, praat hy uit sy eie, omdat hy die leenaar is en die vader van leuns. Leuns word in Satan gebore. Hy is die vader van leuns. Hy gee geboorte aan leuns in hierdie wêreld. Maar Jesus is die waarheid. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Halleluja, halleluja. Hy sê, julle sal die waarheid ken. En die waarheid sal julle vrymaak. Daarom is dit so belangrik
om God in gees en in waarheid te aanbid. As die duivel vir jou sê, jy gaan onder en sê vir hom nee, God het gesê, ek is tot alles in staat, deur Christus wat my krag gee. Dis die waarheid. Jesus is die waarheid. Die kruis en die boodskap van die kruis is die waarheid. Die bediening van die woord van Christus is die waarheid. Daar is net een waarheid. Sy naam is Jesus. En ek weet nie hoekom ek hierdie boodskap vandag bedien nie, maar ek bedien hom vir jou en ek sê vandag vir jou, hou vas aan die waarheid. Sy naam is Jesus. Waarheid, waarheid, waarheid. Sagaria 18 vers 6 sê, dit is die dinge wat julle moet doen. Spreek die waarheid met mekaar. Beoefen die waarheid en 'n regspraak van vrede in julle poorte. Beoefen die waarheid. Daarin lê die krag. Spreek die waarheid, beoefen die waarheid. Hoor die waarheid, glo die waarheid, spreek die waarheid, beoefen die waarheid. As ek nie die waarheid beoefen nie, teken hierdie Bybelboek vir my niks. As ek glo wat die Bybelboek sê, moet ek dien ooreenkomstig lewe. Lewe. Want weet jy wat sê die Bybel? Die Bybel sê in Jakobus 1 vers 22, word daders van die woord. Of anders gestel, word daders van die waarheid en nie net hoorders wat julle self bedrieg nie. Sukses lê hierin. Jou blydskap, jou oorwinning, jou geluk, jou verlossing, jou genesing, jou vergifnis, jou versoening, jou genade lê in die waarheid. Jesus is die waarheid. Maar as ek die waarheid hoor, moet ek dit net nie hoor nie. Ek moet dit ook doen. Ek gaan weer Sagaria 8 vers 16 vir jou gee. Dit is die dinge wat jy moet doen. Spreek die waarheid met mekaar. Beoefen die waarheid en 'n regspraak van vrede in jou poorte. Waarheid. Waarheid is so belangrik in my en in jou lewe. Die Here weet, ons het die waarheid nou meer nodig as ooit tevore en sy naam is Jesus. Sy naam is Jesus. Die waarheid is die waarheid. Halleluja. God word genoem die God van waarheid. By die God van waarheid. Jesaja 65 vers 16 sê, sodat hy homself seën in die land, hom sal seën, by die God van waarheid. Dat hy sal sweer die land, hy sal sweer by die God van waarheid. God is 'n God van waarheid. Daar is geen leuen in die mond van die Here nie. Sal hy 'n woord spreek en dit nie waar maak nie, iets sê en dit nie doen nie, Psalm 119 vers 151 sê, U, o Here, is naby en al u gebooie is waarheid. Halleluja, is waarheid, is waarheid. Die psalmdigter bid in Psalm 86 vers 11, leer my Here u weg, ek sal in u waarheid wandel, verenig my hart tot die vrees van u naam. Halleluja, o prys die Here, prys die Here. Psalm 25:5, lei my in u waarheid en leer my, want u is die God van my huil. Ek verwag u die hele dag. Die hele dag. Psalm 43 vers 3 sê, stuur u lig en u waarheid. Laat die my lei. Laat die my bring na die heilige berg en na u woninge. O, kom ons bid daai gebed. Wil jy saam met my bid daai gebed vandag? Kom ons bid dit. Vader, in die naam van Jesus, stuur u lig en u waarheid. Laat die ons lei. Laat die ons bring na u heilige berg en na u woninge. Here, want u weg is waarheid. U weg is ewig waarheid. Die hele inhoud van u woord is waarheid. Here, dis wat Psalm 119 vers 160 sê. Die hele inhoud van u woord is waarheid. En al u regverdige verordeninge is tot in ewigheid.
O Here, O Here, U is naby en al U gebooie is waarheid. O Heilige Gees, kom en lei ons in U waarheid. Is ons kinderlike gebed in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie vir die saamkuier. Julle is 'n klomp kampioene. Mag die Here julle versterk en wandel in waarheid. Beoefen die waarheid. Tot môre aand groet ek julle. Onthou, wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar en bid vir mekaar dat ons in die waarheid gelei sal word. Totsiens.